Herken God se stem as hy met jou praat. Deel 7 vandag. Maar vandag het ek 'n vraag vir jou. Herken God jou stem as jy bid? Hoe klink ons gebede voor God? Selfgesentreerd, selfregverdigend? Ons hoort die stem van die Gees in ons binneste elke dag as hy met ons praat. Ons weerstaan hom en ons gaan maar net aan met ons eie lewenswyse. Sonde, sonde. Kom ons bid saam in eenheid vandag tot die Here. Vader, vergewe my asseblief my vuil sonde voor U elke dag. Nou dat ek opnuut besef dat U woon binne in hierdie tydelike tempel, deur U Gees binne in my liggaam. U Gees leef in my en steeds doen ek presies soos ek wil. Dit is so hartseer om te bieg oor my lewenswyse met al my foute. Maar U sê U sal gee wat ek vra, omdat ek U koninkryk soek. En ek wil skoon voor U wandel. Help my en ander Here, wat soos ek voel en saam met my vandag bieg, dat ons van vandag af in gehoorsaamheid met U Gees in ons sal lewe asseblief. Dat ons sal lewe asof ons net vir U lewe. Here, ek weet, jammer en vergewe my is net woorde wat ons oor en oor herhaal, maar laat hierdie woorde dan 'n daad van gehoorsaamheid word. U kan dit vir ons doen, Here. Heilige Gees, ek bieg en ek vra ook van U vergifnis, omdat ek U elke dag so hard weerstaan in my verharde hart en in my lewenswyse wat dit bewys. Ek kan nie vir U 'n bruikbare instrument wees as ek nie my lewe met U seën en U genade drasties tot U beskikbaar stel nie. En dit is my begeerte, Here. Leer ons om die Satan se listige planne met ons te sien en wees U, Here Jesus, ons skild teen sy vieslike aanvalle. U het gesê geen versoeking sal julle oorval wat groter is as wat julle kan dra nie. Here, ons is U kinders en die Gees woon in ons en hy, die Heilige Gees, weet alles. En vandag neem ons U lydende hand in ons hande, Here. Vandag plaas ons ons hoofde op U boesem vir innerlike krag om sonde teen te staan. En net U kan ons met dit help. Net U. Ek weet verseker U hoor ons, Here, en die Heilige Gees sal hierdie gebed neem, soos ons dit uit die woord verstaan. Hy sal dit opneem na U troonkamer met onuitspreeklike versigtinge, vir ons en namens ons, vir my en ook namens my. Here, ek weet, U sal my nie laat los nie, maar ek wil so graag met 'n skoon en 'n oopgeskeurde hart voor U staan, as ons soggens vroeg ontmoet. My hart is vir U deurgrondelik, U ken dit deur en deur, en kan ek afsluit met my woorde van liefde, en my begeerte om te lewe soos dit U behaag, my God en my Vader. Here Jesus, U het vir Salomo gevra, wat kan ek jou gee? En in nederigheid vra ek U vanoggend, skenk my, soos ek verseker weet U kan doen, soos dit U behaag. Ek bid en ek smeek vir U, Here. Skenk aan ons gehoorsaamheid en wysheid, soos dit U behaag. Gee ons die krag om U te gehoorsaam, Vader, in alles wat ons doen, en wysheid in al ons optrede die hele dag lank. U altyd eerste te stel in ons lewens. En dit bid ek in die naam van U Seun, die Here Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Mag jy 'n geseënde dag ervaar
geseende kind van God, waar ons van vandag af werklik hard gaan probeer om te besef dat God in ons lewe en ons nie net kan doen wat ons wil nie, dat ons nie net kan aangaan soos ons wil nie, maar dat ons 'n drastiese U-draai moet maak om terug te keer na Hom wat ons verlos het. Amen. Ek kom sien jou naam, liefde van ons Here. Ek kom sien jou naam, die vrede wat hy gee. Ek kom sien elke tree van jou lewe, dat jy al